Namibia is bitter, bitter goed. Bitter goed. Ek het nou net met iemand gepraat, nee, en toe sê ek, nie om rassisties te wees nie, maar met trots noem ons dit so. Die Hereros, die Basters en ons Namas. Uitsluitlik nou die boere wat nou voorstanders is. Ons ouens het bitter, bitter mooi diere nou. Met trots kan ek dit sê. Wat se raad het u vir jong manne wat nou na die boerdery toe kom? Ag, die ding is, jong manne dink, as ek by die begin, hulle dink is baie geld wat ons uithaal en is 'n duur proses. Maar as jy lief is vir jou diere, sal jy strewe om met goeie diere, goeie genetika te begin boer, né. Die jong manne moet nou, terwyl hulle jong is, goeie genetika in hulle se boerdery inbring en nie quantity nie, quality. As hulle ons ouderdom gaan begin kry, dan het hulle quality en quantity. Dan gaan dit mos nou hand aan hand. So begin nou met quality.